Dis Kom ons braai waar drie spanne wat mekaar nie vooraf ken nie, oor en weer braai vir punte. Almal wil beïndruk, maar die vonk van kompetisie-vure is onvoorspelbaar. Ons gaan krities wees. Wat gebeur moet gebeur, want ek wil nie betrokke wees hier nie. Dames en here. Kyk, daai twee manne is stout. Hier gaan ek jou aanvat. Ja, wel. Tussen Gauteng se Roodepoort en Muldersdrift is waar ons die slag die braaitange gaan swaai. Ontmoet neefs en paddelmaats Dirk en Wynand Pretorius. Dirk, 'n kranige houtwerker, is getroud met Christel. Wynand is weer lief vir dokumentêre reekse kyk saam met sy vrou Marie. Hier is meer oor hul grootwordjare saam. Van laerskool af het ek al by hulle gekuier en dit is maar net 'n lekker gesellige kuier. As jy daar is, is dit altyd lekker. Jy maak wel 'n bietjie katte kwaad en dan raak sy pa vir ons kwaad en dan Ons paas was nie noodwendig fans daarvan gewees dat ons vakansie by mekaar moet. Ja. Dit is 'n persoon wat is baie uitspattig, spontaan, vriendelik, altyd op vir 'n grapjie of 'n joke. Jy moet altyd op jou hoede wees. Wynand se persoonlikheid is ook, hy vat dinge nogal ernstig, maar kry hom op 'n regte dag op die regte oomblik en dan is hy grapkast saam met my. Hierdie is dogter en maaspan Shanti en Michelle Whitehead. Beide is alleenlopers en geniet dit om saam tyd in die buitelug te spandeer. Shanti sniffel ook graag winskopies uit by vlooimarkte, terwyl Michelle eerder 'n roman lees. So praat die dames oor mekaar. My mom's personality is basically 90% sarcasm. The rest is a love for animals and helping people. Shanti is 'n baie introvert, baie stil. Totdat sy jou leer ken, dan is sy 'n bubbleback. En sy's ook baie sarkasties, net soos haar ma. Ons eerste braaispan is pasgetroudes Eugene en Marianne Massain. Die twee deel 'n liefde vir musiekfeeste en verder geniet Eugene visvang en Marianne weer bordspeletjies. Tussen hulle het al 4 kinders uit vorige huwelike. Die paartjie beskryf mekaar so. Eugene is absoluut 'n eerlike persoon. Hy, wat jy sien is wat jy kry. So hy hou nie van mense wat agteraf is nie, eerlik, opreg en baie vriendelik. Wat my aangetrek het na Marianne toe, die eerste ding is, sy is 'n baie sterk persoonlikheid. Sy weet wat sy in die lewe wil hê en sy kry gewoonlik wat sy in die lewe wil hê, want dit is net hoe haar persoonlikheid is. Ons vertrou mekaar se braai vir. Ja, kom ons maak so. Behalwe as ek by braaibroodjies kom. Ek is gek vir braai, maar sussie het hier in die laaste ruk het sy regtig baie goed begin raak. Ons braai maar gewoonlik ons staatmakerkossies, jy weet, as iets nuuts is of iets wat lekker lyk, sal ons dit probeer. Iemand anders gaan opneek en dit gaan nie ons wees nie. Ons wil graag wen, ons dink ons kan wen, het gaan vir ons oor wen. Ons het 'n paar triks hier in ons mou. So hierdie is ons spyskaart vandag. Ons tema is bos my bietjie. Ons bly in 'n kloof, so dis baie bosserig en dit voel maar soos die plaaswêreld. Eerste indrukke, nie te sleg nie. Nou, lekker so, lekker braaiplankie. Dit lyk net so cute. O, ek like die sakkie. Droewors, biltong en 2. Oh. Ooh, daai is dik kuier. Daai is dik kuier. These are going to be fun people we're braaiing with today. Vir sy het ons 'n kruiskyf met stert bietjie. Kruiskyf. Kruiskyf, lekker hangsteak. Met 'n stert bietjie. Stert. O, soos dalk 'n beestert. O, nee, maar Kruiskyf, nee, my stert. Ramptail. Ja. Dit is de warm kole, medium rare. Ja, ek verkies ook medium rare. Medium rare. It has to have that pink inside, otherwise it's either still mooing or it's charcoal. Volgende op die spyskaart het ons gerookte kaaswors my bietjie. As jy kaaswors op die rooster sit en jy brand te lank en daai kaas begin uitdrup en dan word die wors so droog, dan weet jy jy kan nie Jy met braai. gerookte wors. Ja, dan is jy ja, dan sit jy met gerookte wors. Hopelik is die eet hy daai as jy hom byt en hy kraak so tussen jou tande, maar hy And the nog cheese is super still oozing O, ja, out of it, die kaas ja. nog so smelt. Dan het ons sampioensous my bietjie. Ek hou nogal van 'n sous saam met die vleis. Ja. Ja. It's not my favorite type of sauce. I don't like mushrooms. Krul my aartappel bietjie. Is dit krul lekker of is dit die vorm van die aartappel wat hulle wil beskryf? Ek hoop is krul lekker. I think a potato bake. Krul. Cheese curls. Jy weet daai cheese curls kan dalk in die sousie of ietsie dalk ingaan wat dit 'n warm gereg is. Volgende is Italiaans my braaibroodjie bietjie. Nee, bietjie. Koop jy gee vir ons net 'n bietjie van Bietjie, bietjie van alles. Tomatie, kaas, Eie. Miskien mash chutney. O, 'n blaatjan is ook altyd lekker. Ja. Hulle gaan miskien 'n ciabatta broodjie gebruik. That would be very nice. Mielie kwart my bietjie. Weer eens hulle Weer 'n klein kwart. Ja, het lyk Is dit 'n kwart van 'n klein mielie of 'n mielie van 'n kwart? Daar's net fout met 'n mielie as dit geraak met sizes. Maar weer eens, Mielies wat in kwarte gesny is wat op die braai gemaak is, lekker. Ons mieliekwarte is doodgewone soetmielies wat ons gevat het en in kwarte gesny het. Ons gaan hom direk net so op die vuur sit en ons gaan hom dokter met bietjie botter en bietjie geelsout. Reënboog my slaai bietjie. Kyk, daai kan maar bietjie wees. Ja. Ek is nie ja, daai kan maar bietjie wees. Reënboog. So, ag, dit is wat ek seker maar 'n normale mengelslaai. Ek koop hulle het 'n lekker slaaisousie daarby. Dit sal werk. Versoet melktert my bietjie. Ek hou van melktert. Ek like Melktert ook lekker. melktert. As al kerkbazaar is, dan weet ek daar's 'n melktert, dan staan ek Melktert weet jy van ver af. How are they going to make that on the braai? Ek wonder. Wat ons melktert besonder maak, ons bedien dit in glasies met 'n korsie van tennisbeskuitjies. Hulle het goeie items hier op, maar ek dink ons in 'n het dalk 'n beter kans. Ja. Die menu lyk lekker. Ek Dit kan werk. Dit kan werk. Maar is nie naby ons nie. Ja, nee, wat hulle ken nie kompetisie nie. Ons al soveel reën beloof, maar dis 'n wonderlike dag. So kom ons begin. Cheers. Kom ons braai. Kom ons braai. Eugene en Mariaan braai by hulle huis in Kloofendal, Rodepoort, waar hulle die afgelope 2 jaar woon. Michelle, hallo. Kennis. Eugene en Mariaan se huis is baie nice. The decor comes through strong. I really like the two braais that they have. It just brought everything together. Lekker, lees jou hou. Hallo. Dit is saam. Hallo. Mariaan, Wynand, aangenaam. Groot huis, inlooparea lyk impressive. Dink hierdie mense het geld hoor. Ons kyk wat wag vir ons. Ja. Hallo, Ek is Michelle. Dirk. Hallo Dirk, dit is Michelle en Sjaki. Hallo, Wynand, Hallo aangenaam. Wynand. Ek dink is ma en dogter. Ja, lyk- baie rustig. Stil teruggetrokke. Ja. Ons gaan so tussenin kuier en alles. Ons het nie gemaak nie, dis al tuis. So ons gaan sommer begin. Hulle is redelik haastig. Want jy het net soveel tyd. Ja. En hulle het nogal redelik baie dingetjies op haar spyskaart gehad. So daar's 3 panne op die vuur, spek, eie en melktert. Ek ken nie eintlik van panne op 'n vuur nie. Ek Dit was is groot op Kalkland. panne, so ek weet nie wat se kolebeheer onder panne nie. Hy sê nou, waar is Mariaan en Eugene? Hy maar kyk biertent toe, maar ons sit in die wyntuin toe. Maar jy het al klaar jou Hy sê hier is ek. Oeh, en hy soek my in die biertent. Die atmosfeer almal is nog bietjie styf geweest, maar Eugene en Marianne het dit regtig lekker gemaak. Met ons gepraat, gewys en grappies gemaak. Eugene het lekker lag aan hom. Hy het so aansteklik gelag, ek moet sê. ja. Met daai begrafplaas daar in jou entertainment area neem ek aan jy is 'n groot jagter. Baie lief vir jou. It seems like Eugene and Marianne's priority is the food and the braai. They don't really interact with us. So, kyk daar, Otherwise, kyk daar. Die kors is klaar gemaak. Dis tennis biscuits met bietjie botter. Jessie, mamma, maar dit Tennis lyk mos biscuits is die heerlik. kos. Michelle noem vir Marianne mamma. Ek dink daar is bietjie te vinnig, te familier. En dan gaan ek nou net die boor gooi met bietjie cinnamon. Sien konte. For me, it is creative that it was made on the braai. Die mense lyk vir my baie oulik, aangenaam. Ons moet ons tyd dophou. Ons het nog 'n paar goed om te gaan, so ons moet wikkel. Gaan nou nie 'n gegewe perd in die bek kykie, maar gaan maar een van jou bure vat. Ah, sê. Dankie. Daar word nie na ons drankies gekyk nie. Ons moet die hele tyd ons eie drankie gooi Hierdie is ook die aartappels wat ons vooraf bietjie gekook het op die stoof. op die stoof. 2 punte af daar. Dis okay. Nou kom jou swart potpan. Maar het jy gesien wat was langs aan? Die cheese curls. Dit moet nog bykom. Ja. Maar dit moet warm word. Ek weet nie hoe gaan hierdie werk nie. Ooh, okay, nou wil ek hierdie sien. Ja, is bietjie te veel. Ja, is net reg hoor. Ja, ek dink daar is te veel. Daai kaaskruller loop oor. Dan weet ek nie, is hier genoeg sous vir hierdie ouetjies om te smelt. Really interesting to see what you can do with basically anything that you have in your kitchen. Hoe eet jy die vleisies? Sê vir ons Medium bietjie. rare. Medium rare. Medium rare. Ja, dis maklik. Ek ook medium rare. Is dit? Ek sal nogal graag wil weet wanneer hulle met die vleis gaan begin. Hulle tyd is besig om uit te hardloop. En ons gaan nou vinnig die speletjie speel en daarna gaan ons die vleis opsit en gaan ons eet. Dit is basies charades. So jy hou jou kaartjie op voor op jou voorkop en jou partner moet nou sê wat dit is. Ek het toe gesê kom ons split die spanne op want dit gaan lekker wees. Ons kuier lekker onder hulle. Marula bome. Nee, ons gaan braai onder hulle. Hulle lapa. Dis tyd. Daar's nog 5 minute voor dit. Dirk het nogal 'n bietjie gehakel. Hy gebruik dit in die reën, hy. Fabriel. There we go, done. Dit was 'n baie lekker speletjie. Dis 'n rappie span. Jy kry die bulle en die Leeu's. Ek het maar in Engels. Lions. Ja, Maar dis dieselfde ding, man. Ja. Ding waarmee jy skiet uit 6 patrone wat jy so O, revolver. Ja. Dis oor ons sekondes. Die speletjie het ek al my kaarte in 23 sekondes gekry. Big elephant. Ja. Elephant. Ek het hom. I am not great at explaining. Jy skiet bokke met dit. A gun. Yes. Ja. Dis ek. Mariaan kuier nie regtig saam met ons nie. Dit lyk of Mariaan meeste van die werk doen op hierdie stadium. Kyk, die pudding is reg. Heerlik. Voorgereg julle. Ons sit dus al klaar op die tafel nog voordat ons gaan opskiep het, wat vir my aandui dat hulle is besig om uit tyd uit te hardloop. Julle reg om te eet? Ja. Kom ons skep. Ons loop deur na die sitkamer toe. Dit lyk baie lekker op tafel en ek hou daarvan dat ek vir myself kan opskep. Ek dink die weer het 'n groot impak gehad op hulle herinnering. Ek dink hulle het een ding beplan en die weer het 'n groot ommeswaai by hulle gedoen. Wow, julle almal vakansie. Wat is julle gunsteling plekke? So hoop. So jy is 'n seemens. Nee, dit is Nelspruit. Ons was laas naweek daar. Dit is so mooi. Beautiful day. Die steakie is sag, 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 sag. Medium, mooi. Maar dankie. Ek hou van 'n sampioensousie saam met 'n steak. Ek hou net nie van die groot stukke mushrooms wat daar binne-in was nie. The rump tail is cooked to perfection. It's exactly how I love it. Just needed a little bit of salt in it. Die wors velletjie is kraakvars. Ons het so knak, dan breek hy. Dit is regtig lieflik. En die kaas wat nog uitloop, dit is heerlik. Die kaaswors kon nog so 'n minuut op die kole gewees het. Die kwart mieliekie doen dit ook vir my. Kan nie. Daar's niks pertinents aan hom wat ek kan oor hy so skryf. I've never had a cut like this before. It's different, but I definitely like it. It wasn't pleasant. Pizza broodjie, dis altyd 'n wenner. Braaibroodjie is completely different. I've never had anything like it before. And I actually really like it. It was just mediocre. Die aartappelgereg het ek nog nooit in my lewe so geëet nie. Hierdie is regtig lieflik. Ja, aartappelgereg. Dit was heerlik, maar die sousie was net 'n bietjie dun. Ek geniet dit nie baie nie. Slaai, hy het bietjie te veel avo, maar gelukkig hou ek van avo. So, nee, wag. Die slaai is kraakvars. Dit is net heerlik, heerlik, heerlik. Kan ek julle bordjies vat? Ja, baie dankie. Daar is nie genoeg sonbreek tussen die sout en die soet nie. Dit is onmiddellik. Hierdie is baie lekker, hoor. Ek my vashou of ek gaan myself dood eet hierso. Dis romerig, dis lekker. En ek dink Mariaan het gekroek want sy het dit by die winkel gaan koop en omgeruil. Ek hoop julle het lekker geëet. En kom ons cheers op. Cheers. Cheers julle. Vandag is nie vir ons kompetisie nie. Ek dink dit was 'n maklike braai. Ons moet ons dinge bymekaar kry. Ons het Ek dink ons is kompetisie. Ja, ons het definitief kompetisie. Ek dink dit het goed gegaan. Eugene was die socialite en ek was die wat seker gemaak het bly op trek. Ek het hom so georganiseer. Michelle en haar dogter, twee uitlopende mensies. Die ma kyk so goedjies van 'n distant af en loer so 'n bietjie en gooi so nou en dan 'n comment. Onder andere gesê dat ek het dalk nie genoeg gesosialiseer nie, maar ek weet Eugene het opgemaak vir dit. Maar ek dink hulle sal vir ons tesame 'n 9 gee. Vir braai was hulle spanwerk baie goed, maar ongelukkig toe die braaivleis opgaan, toe is hulle kole koud. En daarvoor gee ons vir hulle 'n 3. Vir smaak was the slaai and milktart lekker. Unfortunately, the rump tail needed some salt. Daarom gee ons hulle 'n 3. Vir onthaal was die speletjie lekker en die tema het goed deurgetrek. Maar ongelukkig was daar min interaksie en ons drankies was nie na gekyk nie en daarom gee ons vir hulle 'n 3. Wynand en Dirk was die hele tyd besig dat hulle eie drankies gegooi. Hulle het my min kanse gegee om vir hulle drankies te gooi. Die twee manne het regtig die dag saam met ons geniet en ek hoop om by hulle 'n 10 te kry. Vir braai was daar baie elemente op die vuur, maar volgens ons was daar te veel potte en panne op die vuur en dus gee ons vir hulle 'n 3. Vir smaak, die vleis was baie, baie sag en sappig geweest. Die soet was uit die boonste gestaltes geweest en as sulks gee ons vir hulle 'n 4. Vir onthaal, ten spyte van die reën, was hulle baie toeganklik geweest, ons baie gemaklik gevoel. Ons het baie lekker gekuier en vir onthaal gee ons vir hulle 'n 4. Eugene en Mariaan skop die kompetisie af met 'n 20 op die telbord. Of dit 'n wenpunt is, sal die volgende twee braais bepaal. Dis dag 2 van ons braaikompetisie tussen Roodepoort en Muldersdrift. Pasgetroudes Eugene en Mariaan het reeds 20 op die telbord, maar daar is nog 2 braaie wat gebraai moet word. Dogter en ma, Shianti en Michelle is môre aan die beurt, want vandag is dit neefs Dirk en Wynand wat die kompetitievuur stook. Ek hoop hulle bring vir ons 'n lekker spyskaart met verskillende tegnieke en 'n bietjie anderste vleis. Sover in die kompetisie dink ek ons het baie goed gedoen, maar ek dink die twee manne vandag gaan ook kom met game faces. Hierdie is ons spyskaart. Ons tema is Sirkus Karnaval. Ons het wel besluit op die tema, want ons is wel altyd jolig en half narre by die familie. Ek het nou vir Dirk en Wynand ontmoet en dis definitief nie 'n Dirk Wynand hand hier naby nie. Ag, kyk nou daai. Ag, dis nou oulik, man. Griet, okay, ons is reg vir die party. En dan is 'n bietjie chocolates in. En borrels. Daar sê. Vir sout het ons die groot varkparade, die ster van die show. Varkchoppies, een van daai vleisgeregte wat jy moet eet amper dadelik nadat jy hom gebraai het, anders dan raak hy baie gou droog. As hy net die varkvetjie Crackling. kan crackling. Ooh, mens, dit gaan heerlik wees. Die wolwonders van die kole. Dit is skaap. Jou vetjie bietjie crispy, altyd lekker, en ook met so 'n bietjie van 'n soetsuur smaakie aan hom is altyd lekker, ja. Dit hang af watter snit van die skaapie dit is, maar as dit skaapchoppie is, moet hy nog so 'n bietjie pink wees binne. Vleiende vlerk vertoning. Ek dink dit gaan hoendervlerkies wees. Ja. Miskien in 'n Peri peri. Peri peri of 'n sweet chili. Ja. Ek hoop net nie dit is verskriklik peri peri of iets nie. Hierdie hoender kom van die slaghuis af. Hy's klaar gemarineer. Ons hoef niks aan hom te doen nie behalwe net op die kole te braai. 'n Tropiese trapies, 'n vars vertoning met balans en kleur. Vars beteken dit moet 'n slaai wees. Ja. Dit kan nie 'n gereg soos 'n aartappel of Balans en kleur. So dit is definitief tropies, so hy gaan kleur hê. 'n Kleurige tomatetjies, perseie. Die tropiese trapies slaai is papaja avokado peer op 'n sagte basis van blaarslaai. Vrugte akrobaat. Dit kan daai vrugtestokkies ook wees, daai sosatie vrugtestokkies. Ek hoop nie hulle maak waterlemoenslaai nie. Is 'n lekker vrugteslaai en dit bestaan uit pineappel, peer en lychee. Dan rond ons hom af met 'n gesnyde Philadelphia kaas en dan om 'n bietjie kleur te gee, bosbessies. Gebraaide kole kunstenaar, 'n bros en goue vertoning. Daai is 'n braaibroodjie. Bros is die brood en dan die goue is of dan die Nee, kors. nee, dankie, jy is reg. Wel dan, 5 kaartjies vir jou. Vir soet het ons die finale sweet show. 'n Sousrag sjokolade afsluiting met 'n koue verrassing. Ek dink dis 'n lava koek. Met Een van daai wat jy Ja. Of dalk is dit 'n cupcake wat hulle op die vuur gaan maak met 'n sjokolade vulsel binne. Dit is vanilla roomys met 'n sjokoladesous. Vir soet het ons net 'n doodgewone brownie resep, maar wat ons hom ekstra maak, ons sit bietjie neute by. Ons bedien dit saam met roomys wat ons so 'n bietjie opgejazz het met ekstra chocolates vir die mense. Ek dink hierdie is 'n bietjie van 'n kompetisie vir ons, hoor. Ja. Ek dink regtig so met die tegnieke. Ek dink die spyskaart is definitief kompetisie vir ons. Hoe lyk ons? Ja, ek dink ons is reg. Kom ons braai. Kom ons braai. Dirk en Wynand se onthaal is by Dirk se huis in Rodekrans, Rodepoort, waar hy en sy vrou al vir 14 jaar woon. Hallo, welkom. Kom hier. Dis sy wat. Kom maar. Lekker. The decor outside is beautiful. I've never seen a circus theme with anything. Vandag se kinders weet nie van sirkus nie, maar dit het ons teruggevat na ons kleintyd toe, toe daar regte egte sirkusse was. Ons het vir jou tequilaatjie gekry as jou. Ek weet jy iets is sterk. Jy sien my maat. Ek sien slegs een braai en dit is die skottelbraai, maar net om die hoek is daar toe ook nou nog 'n baie groot ingeboude braai. En dit is ook 'n lekker local plek. Ek Dis nou hierdie R50 vir 'n dubbel whisky of 'n dubbel whisky. Kan jy dit vir jou sê, nee? praat nie. Ja. It was uncomfortable. It was basically the first conversation that has happened since we've gotten here. Their conversation was very personal to them. It's a little off-putting to be excluded. Dat dalk hier 'n troppel kan miskien 'n vrugtestokkie pudding wees, jy weet, soos 'n Hoorie, Hoor, julle is so naby dat julle heeltemal verkeerd. Ons kuier so lekker en ek begin wonder wanneer gaan ons braai, want die tyd loop aan en gaan ons ewen speletjies speel en dit is amper 'n uur later. Hoorie, kom ons stap 'n bietjie nader. Ons wys vir julle die speletjie. Asseblief. Okay. Wat sê? Ek sien daar is 'n bord met 'n aapie op en gaatjies binne in die bord. En hulle het beanbags. En ons moet nou hierdie boontjiesakke deur daai gate gooi. Ek dink dit is belangrik om te weet ek was 'n korfbalspeler. Oh! Yes. The game is interesting. Oh, Father. I got two in a row with the 100. Well done. Nee, daar gaan 'n plan. Gooi is nie my ding nie. Assy, assy. Daai was nie my beste oomblik nie. Handvat. Ons almal dink ons is baie akkuraat, ons almal is jagters. Ek gaan nou ondergaan. Ek het absoluut 'n 0 gekry. Ons moet die punte opmaak vir ons. Daar's hy! Ons. Yes! Het julle gesê? Die speletjie word gewen deur Sianti wat absoluut die stof uit ons uitgeskop het. Hy is verantwoordelik vir die lang choppie. Ek is verantwoordelik vir hierdie twee. So ons gaan op twee aparte stasies wees. So as julle wil, kan julle tussen die twee stasies rondbeweeg. Die tyd wat hulle spandeer om te braai, word in die helfte gesny. Want jy het iemand wat hier kan braai vleis en iemand wat hier kan braai vleis. So ek dink die spanwerk was goed. Die marinade is sojasous, olyfolie, koffel en 'n bietjie gemmer. Lekker. Ja, die vuur vir die vark is die regte temperatuur. Ek hoop net regtig daai vetjie van daai varkie kom lekker crackling uit. I thought the braai was too hot just by the heat of it. Ja, ek like dit. Suurlemoen en nice spice. Ja. Beautiful. Daar word nie gevra hoe ons ons vleis wil eet nie. Dit is vark en skaap. So jy kan hom regtig net op een manier maak. Wynand hulle se vleisies was nou nie tegnies gesproke wow nie. Hoender sonder 'n been braai vinnig, lamchoppies braai vinnig en dan jou varkchoppies braai vinnig. Daai ding maak die heerlikste potjies. So hulle noem dit 'n rocket stove. As ons olie opsit, dan maak hy die olie vuur warm en dit is wat jy soek vir jou aartappel. It's interesting to see this small little machine, how it can bring so much heat just by doing this. Daai olie was 1 2 3, toe sit warm. Dit interesseer my baie. Ek dink net ek is bekommerd as my kinders al by hardloop, hulle stamp by potjie af. Hoorie, die wat belangstel, kom gerus saam, ek gaan nou die soet bedien of die soet berei. Dit klink lekker. Die soet is brownie basic mix met bietjie neute in wat klaar gemaak was. You just sprinkle brown sugar, a bit of cocoa powder, and boiling hot water from the kettle. You don't mix, you leave it. I've never seen a dessert made that way. Kry maar julle finale drankies. Ons is reg om aan te sit. Lekker man, ek sien uit. Dirk roep ons. Dis die eerste keer dat ek die slaai sien. Ek ken dit glad nie, maar ek gaan dit probeer. So het ek toe nou vir my ietsie van alles opgeskep. Die vleisies lyk almal dieselfde. Die peer is wit en die ander slaai is ook soort van amper bruin. Maar 'n varkchoppie, baie lekker. Great. My vetjie is glad nie krakerig nie en die res van my vark was droog. Julle varkie is baie baie lekker. Ongelukkig is die velletjie nie skoon gemaak nie. Daar was nog hare op en dit het my erg afgesit. In die ou dae het die kinders mos weggevlug na die sirkus toe. Hoe voel julle want toe sê julle wegvlug? Ek sal definitief na 'n eiland toe Die wegvlug. Want tropiese palmbome, daai die naaste ek moet op my eilandvakansie gaan kom, is ek vlug daartoe. Maar ek wil bitter graag Australië toe gaan. Dit is net magical. My skaapchoppie baie sappig. And with that lemon and the spices that she did, it is so good. It is so soft. Die onbeende hoender is baie lekker. Hy's super sag. Ek mis net die feit dat hulle hom ons omgedraai het en daai velletjie vir my bietjie meer krakerig gemaak het. I've never had a deboned chicken like that before. Very soft. I mean, you don't even need a sharp knife to cut into any of your meats. It is just so soft. Julle aartappels, heerlik, heerlik. So reg van die olie af, reg van die vuur af, baie lekker. Hierdie papaja slaai, okay, julle gaan dit weer moet maak, okay? Weer maak. Dis baie lekker, dis verfrissend, dit is lekker op die tong. The lychee and pear salad. Oh my soul. That was something I've never had before. My man, Wynand se slaai. Yes. Proe nie soos vrugte nie. Dit alles smelt net in jou mond, so ek geniet dit. Wynand, ek vra om verskoning, ek wil net gou die soet afval. Dis nou hier. Daar is letterlik 5 minute oor voor alles op die tafel moet wees. Ons het vandag genoeg tyd gehad tussen die sout en die soet. Toe die soet bedien het, het ons almal klaar geëet en ons het tot net daai ruskans gehad. En dit was lekker. Is there caramel in the ice cream as well? Caramel, peppermint crisp en mini eggs. Ooh. Ja. It's so good. It's like there's little surprises in there. It's basically like magic. Ja, ek is bly. Oh, it's so nice. Nee, ek is regtig bly. Hierdie is heerlik. Heerlik, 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 maar hy is 'n bietjie te soet, nie te soet. Die tekstuur is hierso, weet die souserigheid is hierso en die roomysie is baie lekker. Vir my is dit heeltemal te soet. Baie dankie vir julle tyd en ons hoop julle het net so lekker gekuier saam met ons. Cheers. Cheers. Vandag is definitief kompetisie vir ons. Ek dink die onthaal van hulle sal ons definitief by verre verbysteek. The theme is competition for us, but the technique isn't. Die mense was jolig toe hulle ingestap het tot op die einde het dit eintlik baie goed gegaan. So ja, ek dink ons het goed vir ons saak gekwyt. Ek het na Marianne en Jean gekyk en hulle was van die begin af lekker jolig, lekker saam met ons gekuier, maar ek sien Eugene het so 'n bietjie na sy varkie twee keer gekyk en tog het hulle Marianne lekker geëet. So ek dink regtig Marianne en Jean gaan vir ons dalk 'n 9 uit 15 gee. Vir braai was die manne se kolebeheer tussen die braaiers goed. Maar ongelukkig was die varkchoppie se vetjie nie crispy nie en daarom gee ons vir hulle 'n 3. Vir smaak, die twee slaaie was iets nuuts en dit was baie lekker geweest. Maar ongelukkig was die soet te soet en die vark 'n bietjie droog en daarom gee ons vir hulle 'n 3. Vir onthaal was die tema so goed dat ons baie deel gevoel het van die sirkus en ons ook sommer baie welkom gevoel het. En daarom gee ons vir hulle 'n 4. Michelle en Sissy, ek dink hulle het baie van die speletjie gehou. Hulle was baie betrokke geweest. Hulle het nie baie van die soet gaan hê. Michelle was veral van die oortuiging geweest dat die soet is te soet. As sulks dink ek hulle gaan ons dalk 'n 10 uit 15 gee. For braai, all three meats was cooked to our liking. However, there wasn't any techniques that impressed us. Daarom gee ons 'n 3. Vir smaak. Hulle slaaie was uit die boonste rakke. Daai skaapchoppie was hemels. En daarvoor gee ons hulle 'n 4. Vir onthaal, they put a lot of effort in with the theme. However, we felt excluded in the conversation when we got here. Daarom gee ons 'n 3. Dinge raak nou interessant met die gelykoppunt. Sal dogter en ma Shanti en Michelle vir die ander spanne kan braaiore aansit? Ons Gauteng kolekuier tussen Roodepoort en Muldersdrift is goed op dreef. So hoe gemaak as die kompetisie met gelykoppunte eindig? Wel, dan skuif ons na die onderafdelings. Eers braai, dan smaak om 'n wenner te bepaal. Maar dit sal nie gebeur as dogter en ma Shanti en Michelle meer as 20 losbraai nie. Ek dink die verwagtinge is nog ons hoog, want ons het twee goeie dae agterrede gehad. So hulle moet maar uithaal en wys. Ek weet nie of hulle opgewasse is vandag se taak nie, maar miskien ruk hulle rabbit out of the hat. Hierdie is ons spyskaart vandag. Ons tema is Afrika en die nostalgie van ons lewe. I am not born in Africa, but Africa is born in me. Ek het dit nogal in hulle gesien. Hulle hou van Afrika goeders. Ja. Vir sout het ons Afrika kaart met 'n brandy special. Is dit nie 'n T-been? As jy mos kyk na 'n T-been, hy lyk soos 'n Afrika. Dit gaan tegniek vat van die twee vrouens. Hy kan maar bietjie pink binnekant wees. Brandewyn special is seker 'n sous of 'n marinade. Kom in, kom in. Ons stap in en hulle groet ons baie vriendelik en bied vir ons 'n welkom drankie aan en alles lyk belovend vir die dag. As jy instap, dan stap jy sommer by die onthaalarea in waar die braaiers vir ons gereed staan. Die onthaalarea lyk baie primitief, afdak met 'n tafel, baie standaard. Dit was baie moeilik om daar te kuier, dit was donker. Mag ek 'n voorstel maak? Kan ons die stoele daarso sit? Dan gaan ons daar ook lekker kuier Dis en lekker wat dop. ek Mag wou ons? gesê het. Okay. Maar Nee. Ja, kom dat ons is gaan. Michelle lyk definitief gespanne. Ek kan sien sy is nie haarself nie. Ek kan sien daar's iets wat krap. Kan ek vir jou my voël gaan byt? Asseblief. Kan ek vir jou my voël gaan wys? Toe ek instap, was ek bietjie verbaas. Ek probeer gefokus bly op die voeltjie, want dit wat ek sien is dis nie 'n plek waar ek sal gaan eet as ek weet dis hoe kom bys lyk nie. Ek het myself bitterlik gou verskoon en uitgegaan. Die huis is nie op standaard nie. So julle, ons het 'n lekker T-bone Afrika map. Die vleis lyk heerlik. Die T-been, eerlikwaar, is 'n verskriklike groot snit en baie dun gesny. Dit is baie moeilik om so dun T-been sappig te hou. The other Ja, is dit? Oh. drumsteak. Ja, ons het ons rou. Yeah. We Dit lyk baie marinated lekker. it with salt, pepper, a little bit of oil and bay leaves. Daai espetaris gaan op, maar sulke stukke rams. Daai vuurtjie het nie woela vir dit nie. Ek sien hulle sit al die vleis gelyktydig op die vuur, wat vir my baie vreemd is. Ek merk ook wel op dat braaitang is absoluut opsioneel vir hulle. Met baie van die vleis word met die hand gehanteer. Ek wil graag medium rare kry. Is daar enigiemand wat medium well done doen? Ja, ek dink ons almal kies op medium net soos rare, jy almal. Volgens my moet daai kole nogal warm wees vir die TV. Al twee. Ek oor braai. Ja. Sê vir ons, sussie. Daar. Ek tel die konflik op. Daar is 'n bietjie van 'n ongemaklikheid. Sussie is in beheer. My stekkies is ready to go. I still wanted to ask, why did you put that on before the mielies? Because now that's going to be ice cold. No, we can Okay, go get proceed. the mielies. Wat ek wel vreemd vind, is toe die vleis wel reg is, toe word alles nie in 'n bak gesit nie. Dit word net na die kant van die vuur toe geskuif en dis 'n goeie resep vir uitdroog. Yes. Ons gaan nou garage boy maak. Kom ons gaan kyk. Ja, bel. Maar dit is soos 'n braaipaai. Exactly. Okay, Wynand, dan was Wynand reg. Maar Wynand het gesê dit is 'n braaipaai. Sy vat die olie, sy gooi dit so in haar hand en toe smeer sy die puff pastry aan die een kant. Presies. Ja. Draai ons hom om. Stadium het die deeg so geskeur raak weer aan. Probeer so 'n bietjie weer las so en die botter soms so met 'n hand uit die botterbak geskep en so oor die deeg gevryf. Wat is daar in die Dit ligbraaier? is ons bacon. Okay. Die ligbraaier. Al die pad van Australië af. Sy het die spek net in 'n bol gehad daar so, jy weet, en toe sit in die airfryer sit en uitbring, dis daai bol amper so aan mekaar vas. Dat so hom fisies met die lepel uit mekaar moes eers gedruk het om hom op die broodjie te kry. Maar daar was rouspek in, so ek was baie bekommerd geweest oor om 'n stuk rouspek nog saam met my garage pie te kry. Ek sien die higiëne van die hande is nie op standaard nie. I think we're running out of time a little bit, but I'm sure we'll have everything on the table and get to play the game as well. Jy maak nie vas nie. Want hoekom? Die rooster nie vaspak nie. Ek kon sien daai vuur is nie naaste my waar dit moet wees nie. Ons besig om op plek te hardloop op twee braaiers. Ek weet nie wat moet hulle nog bring nie, maar dit raak vol nou. Ek wil graag jou drie hoekie. Wil ek sien hoe jy moet vou. Yeah. And So dit then gaan soos 'n samosa tipe iets wees, né? Ja. Sussie verduidelik vir ons, dit is chilies wat binne is wat met brandewyn aangemaak is. Sy vou die dingetjie op 'n sekere manier en maak sy tipe van 'n cone en dan gooi sy nou haar vulsel in. Dit is baie aangenaam gelyk. Ek het uitgesien daarna. Can I ask you two very strong gentlemen if you can maybe just help me move the table just here into the light? 100%. Ek moet sê sy is meer in beheer van alles as ongelukkig gaan maak. Ek is verras geweest. Ek To the light. 100%. Ek moet sê sy is meer in beheer van alles as ongelukkig gaan maak. Ek is verras geweest. Ek To the light. 100%. Ek moet sê sy is meer in beheer van alles as ongelukkig gaan maak. Ek is verras geweest. Ek To the light. 100%. Ek moet sê sy is meer in beheer van alles as ongelukkig gaan maak. Ek is verras geweest. Ek Wat jou vir die span? Dis nie 'n lekker speletjie nie. Daar is 'n skiet. Ja. 'n Vol blaas. Kry jy vol glas? Dit is meer 'n drinking game as wat dit vir my 'n speletjie is. Ja? Kyk wat het geëindig. Ja, ek dink hulle gaan vir ons 'n 8 gee. Vir braai voel ons die kole was nie warm genoeg vir die garage pie gewees nie en hulle het die vleis baie met hulle hande hanteer en vir daai redes gee ons hulle 'n 2. Vir smaak, die vleis was droog en koud en die soetgereg het te veel olie getrek en daarvoor gee ons 'n 2. Begin het ons baie welkom gevoel en ons was baie goed ontvang gewees, maar toe ek in die huis instap, het die onnetheid my afgesit en daarvoor gee ons 'n 3. Is an 8. By braai was daar geen kolebeheer nie en die elemente op die vuur was vergete. En ongelukkig moes Shanti die meeste van die werk doen, daarom gee ons vir hulle 2. Vir smaak, die beesespetale was oorgaar geweest, die teebeen was nie soos gevra nie en daarom gee ons vir hulle 'n duidelike 2. Vir onthaal het Shanti ons laat welkom voel en vuur het doodgeslaan. Maar ongelukkig was die speletjie nie lekker nie en met tye was daar atmosfeer en daarom gee ons vir hulle 'n 3. Kompetisie uit eindig ons dus met 'n gelykoppunt tussen die pasgetroudes en die neefs. So wie is die wenners? Dirk en Wynand, Eugene en Marianne. Well done. Eugene en Mariaan, as ook Dirk en Wynand se punte was gelyk op vir braai, smaak en onthaal. Jy kan piknik hou of ontspan in